Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om hierdie dag saam met julle te kan begin met 'n gebed. Ek glo dat julle almal is reg vir hierdie dag wat voorlê en ek weet sommer julle gaan 'n ongelooflike geseënde dag hê. Maar om dit te beklink, kom ons begin hierdie dag met 'n gebed. Vader, baie baie dankie dat U U hand oor elkeen van ons gehou het hierdie nag. Liewe Here, baie baie dankie dat U oor ons gewaak het. Dankie liewe Here dat U ons deurgedra het en baie dankie dat ons gespaar is om hierdie nuwe dag te kan betree. Vader, ek dra my boetie en sissa aan U op vir hierdie dag. Liewe Here, vul vir hulle asseblief met die nodige krag en met uitmuntende wysheid om alles te kan doen wat voorlê. Liewe Here, ek bid dat hulle die goeie sal najaag. Liewe Here, dat hulle hulle beste sal doen en gee. Ek bid, liewe Here, dat die woorde wat gespreek word, die dade wat gedoen word, dat dit stigtend sal wees. Vir elke een by die werk bid ek, Here, dat hulle sal sukses behaal in hulle arbeid. Ek bid dat hulle hulle beste sal doen en gee en mag hulle gevul wees met versterking en ook so wysheid en insig. Vir my boetie en sissa by die huis bid ek, Here, dit wat hulle hande aanraak, mag dit geseënd wees. Mag hulle voorspoed ervaar met dit wat hulle doen. Liewe Here, ek bid in Jesus naam om elkeen van hulle vas te hou, dat hulle weet, al is hulle by die huis, al doen hulle iets kleins, nog steeds maak dit 'n verskil. Ek bid in Jesus naam dat hulle nooit, maar nooit in hulle self sal twyfel, omdat hulle dalk nie 'n vaste werk het nie, in Jesus Christus naam. Vader, vir elke een wat nou kan gaan slaap na laasnag se werk, bid ek, Vader, dat U asseblief vir elke een sal toevou in die arms. Ek bid, liewe Here, dat U genade oor hulle sal rus. Mag hulle U hand van kalmte beleef wanneer hulle slaap. En ek bid in Jesus naam dat hulle sal verfris en versterk opstaan later om die volgende skof te kan aanpak in Jesus naam. Vader, ek kom bid vir elke leerling wat terug gaan skool toe vandag. Liewe Here, ek bid dat hulle uitgerus is en reg is vir hierdie nuwe kwartaal wat voorlê. Ek bid, Here, dat hulle gevul sal wees met helderheid van verstand, goeie konsentrasie wanneer hulle in die klaskamer instap. Ek bid dat hulle hulle beste sal doen en gee in hierdie nuwe kwartaal. Vir elke onderwyser bid ek, Here, dat U vir hulle asseblief sal vul met wysheid en met insig om die lesse aan te bied op so 'n vlak dat elke leerling dit sal verstaan, dat hulle daaruit hulle kennis kan opbou en, liewe Here, so hulle wysheid versterk. Here, ek bid ook vir elke student wat al reeds teruggegaan het na die universiteit toe. Mag hulle rustigheid beleef. Mag hulle reg wees vir hierdie nuwe kwartaal. Mag hulle hierdie kwartaal met oorgawe aanpak en net hulle beste doen en gee. Vir elke lektor bid ek, Here, dat hulle gevul sal wees met die nodige kennis en die nodige wysheid om hierdie klasse so aan te bied dat elke student dit kan verstaan en, liewe Here, dat hulle so net hulle kennis kan verbreed in Jesus naam. Goeie geleerdheid vir hulle self opbou. Asseblief, Here. Vader, ek bid, beskerm asseblief my boetie en sissa deur hierdie dag. En ek bid dat U elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind. Asseblief, Here, dit is my gebed in die kosbare, lieflike naam van Jesus Christus. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek vanaand weer vir julle. Tot dan, mooi bly almal. Totsiens.